Ons lees uit Handelinge 8 vanaf vers 26 tot 40. Filippus en die Ethiopiër. 'n Engel van die Here het vir Filippus gesê: "Maak jou klaar en gaan teen die middag na die pad van Jerusalem, na die pad wat van Jerusalem af Gaza toe loop. Dit is 'n stil pad." Filippus het toe klaar gemaak en gegaan. 'n ontmande Ethiopiër wat 'n hoë pos bekleed het aan die hof van die Kandake, soos die koningin van Ethiopië genoem is, en wat haar geldsaak gebeur het na Jerusalem toegekom om te aanbid. Hy was nou op pad terug en het op sy wa gesit en lees uit die profeet Jesaja. Toe sê die Gees vir Filippus: "Gaan loop saam met daardie wa." Filippus het daarin gehardloop en gehoor dat die man uit die profeet Jesaja lees. Hy vra toe vir hom: "Verstaan jy wat jy lees?" Die Ethiopiër antwoord: "Hoe sou ek kon as niemand dit vir my uitlei nie?" Hy het Filippus gevra om op te klim en by hom te sit. Die skrifgedeelte wat hy gelees het, was dit: "Soos 'n skaap is hy gelei om geslag te word, en soos 'n lam wat stil is as hy geskeer word, het hy nie sy mond oopgemaak nie. In sy vernedering het daar nie reg aan hom geskied nie. Wie sal van sy nageslag kan vertel? Sy lewe op aarde word beëindig." Die amptenaar vra toe vir Filippus: "Sê vir my asseblief, van wie praat die profeet hier, van homself of van iemand anders?" Filippus het by hierdie skrifgedeelte begin en die evangelie oor Jesus aan hom verkondig. Onderweg kom hulle toe by water aan en die amptenaar sê: "Hier is water, wat verhinder dat ek gedoop word?" Toe het hy die wa laat stilhou. Filippus en die hofdienaar het albei in die water ingegaan en Filippus het hom gedoop. Toe hy die water kom, het die Gees van die Here vir Filippus weggeneem. Die amptenaar het hom nie meer gesien en hy het sy reis met blydskap voortgesit. Filippus is later in Asdod aangetref en hy het daarvandaan deur al die dorpe gegaan totdat hy in Caesarea gekom het. En oral het hy die evangelie verkondig. Hierdie verhaal van Filippus en die Ethiopiër is eintlik 'n aangrypende verhaal van evangelisasiewerk. Mense moes nou altyd hierdie idee van evangelisasiewerk, dat ons noem hulle altyd sendelinge, en dan is dit altyd mense wat gestuur word ergens heen, hulle sê dan altyd, om God te vat na 'n plek toe waar hy nog nie is nie. Nou, hulle het later in die sending gesê, nee, God stuur jou altyd daar waar hy klaar is. So, dis nie mense wat ergens heen gaan waar God nog nie is nie. Hy gebruik mense wat hy stuur, maar hy is reeds daar in die werk. Dis wat in hierdie gedeelte aan die gebeur is. Daar's 'n oop deur vir Filippus. Die boodskapper, die engel van die Here, het gesê: "Gaan. Hier wys ek vir jou waar 'n oop deur is om vir iemand van die evangelie te vertel." Dan gaan hy. Ons het die afgelope tyd in die selgroepe en die eredienste en ons geselsies met mekaar, waar ons mekaar kry, gepraat oor apostels, profete en vandag evangeliste. Ons werk vir die wat nou daar besoekers is met die sleutelteks Efesiërs 4 vers 1 tot 16, waar in vers 11 staan dat aan die kerk gawes gegee is, geskenke. En die gawes is apostels, profete, evangeliste, herders en leraars. Geskenke aan die kerk. En so probeer ons nou elke keer om bietjie iets te ontdek van elke van hierdie gawes. So het ons vir mekaar gesê, as apostels se kleedpers is die eerste hoed wat daar aan die begin staan. Apostels is pershoede, mense wat fokus om die koninkryk uit te brei. Maak nie saak hoe nie, hulle sien nuwe geleenthede raak. Dis mense wat grense oorsteek, mense wat nie dink.
al die dinge wat ons gesê het. Tweede hoed is mense wat 'n blou hoed dra, profete. Is mense wat so naby aan die Here leer. Hulle fokus is om God en mens se verhouding naby aan mekaar te kry. Om mense terug te roep na God se pad toe. Om te vra, is ons nog op die regte pad? En om visionêr in die toekoms in te dink. Ons is nie voorspellers van die toekoms nie, maar mense wat sê, dit is wat God vir ons in die toekoms wil hê. Mense wat naby die Here leef. 'n Blou hoed is mense wat fokus om die gaping tussen God en mens nouer te maak. Mense wat ons vra om die regte dinge te doen. Vandag as ons oor geelhoede praat, mense wat evangeliste in murg en been is. Nou by die deur, as jy nou die afgelope 2 Sondae 'n kaartjie gekry het, dan sou jy nou 'n sleutelhouertjie aan die 2 in verlede Sondagsinne gekry het, waarin elkeen vaskom. Ons het nou apostels se definisie en profiel en rede vir die kleur, en so ook met die profete, en vandag by die deure is die kaartjie oor evangeliste. Die definisie van evangeliste op die kaartjie sê, evangeliste is mense wat altyd besig is om 'n positiewe ontmoeting te skep tussen mense en die kernboodskap van die kerk. Dit wil sê die goeie boodskap oor Jesus Christus, en dan, dit is tog wat evangelie beteken, die blye boodskap. Vir hulle is die hoofsaak dat mense deelneem aan die saak van Christus en die groei van die kerk. Hulle is uitdelers van die blye boodskap. En die profiel van 'n evangelis kry dit reg of beskik oor die vermoë om mense by 'n saak te betrek. Dis mense wat entoesiasties is oor sekere dinge in die lewe, wat hulle entoesiasme is aansteeklik. Dis mense wat eintlik goed daarmee is om te sosialiseer, ook baie keer. Hulle nooi mense met gemak in. Hulle kry dit reg om gemaklik te wees, selfs al ken hulle nie die mense nie. Hoekom geel? Soos ek aan die begin gesê het, nadat ons die lied gesing het, van die laaste lied van voorsang, geel assosieer met lewe, met lig, met energie. En dis hoekom ons gekies het om evangeliste hierdie gawe of hierdie kleur geel te gee. Dis mense wat energie bring aan die mense in kontak wil bring met hierdie boodskap van Christus. Nou, as ons vandag uit Handelinge uitgelees het, Handelinge 8, vers 8 tot 26, vers 26 tot 40, is hierdie teks 'n teks wat ons nou maar gekies het. Daar's 'n klomp ander tekste waar ons van evangeliste in die Bybel lees, maar hierdie is een van daai tekste wat ons sien, waar ons die boodskap van 'n evangelis duidelik na vore kry. 'n Aangrypende verhaal van Filippus en die Ethiopiër, en dan stuur die engel vir Filippus. Hy sê vir hom, Filippus, maak klaar, gaan na 'n plek toe waar jy sal stuur. 'n Afgeleë plek. Die slag. 'n Plek, hierso staan in hierdie teksgedeelte, staan daar iets soos, dit is 'n stilpad. Maar as jy nie die Grieks gaan lees, dan is dit nie net 'n stilpad nie. 'n Stilpad is 'n pad wat net nie baie karre opry nie. Hierdie is 'n verlate pad. Dit is 'n pad wat niemand meer gebruik het nie. Dit is eintlik 'n pad wat lê en wag om verlore te gaan. As die woord in die Grieks sê, is 'n deserted road. Hy is eintlik nie meer nie. So dit is 'n plek waar jy eintlik nie op jou eie heen sou loop nie. Jy sal onwaarskynlik iemand daar kry. Maar God is daar. God het klaar die pad gereed gemaak. God het klaar is aan die werk in hierdie Ethiopiër wat eintlik 'n soeker is. Evangeliste, dit sê John Wesley, evangeliste is daardie mense, maar evangeliste leef met die voorveronderstelling dat God betrokke is in almal se lewe, maar om hulle te help om die liefde van Christus in hulle lewe te ontdek en raak te sien, en te sien dat God wel in hulle lewe aan die werk is. Dis wat John Wesley sê, evangeliste is mense wat eintlik weet dat God almal lief het, wat weet wat die potensiaal van mense is, maar wat wil sê, maar ek wil hê die Here moet my gebruik om jou te wys dat hy ook vir jou lief het, dat hierdie boodskap ook vir jou bedoel is, dat hierdie boodskap ook vir jou moet bly maak. Dis mense wat klaar na mense met so 'n bril kyk en dan vir God vra, waar is die oop deure?
Waarheen stuur hy my? Sien, ons het baie keer ook hierdie idee dat evangeliste mense is wat op straathoeke staan en uitbasuin en skree en sê, kom teken hier as jy die Here lief het. Toe ek in Londen was, al by Speakers Corner, is ons altyd so vreemde ervaring om daar te gaan staan. Dan staan almal op hulle boksies en lere en al die dinge wat hulle in die hande kan kry, en dan begin jy oor iets praat wat vir jou belangrik is. Jy begin oor iets praat wat jy voel iemand in debat met jou kan tree, en dan staan jy en jy praat. Baie keer is ons prentjie van evangeliste juist daardie mense wat kan staan en praat en sê, kom gee jou hart vir die Here, teken hier. Want dit het ook al goeie werk opgelewer. Maar dis nie al wat 'n evangelis is. Evangeliste is mense wat die boodskap van Jesus Christus, dit is, as Filippus by hierdie Ethiopiër aankom, sit hy klaar en lees. Hy lees uit Jesaja uit. Hy lees, en dan lees hy eintlik die kernwaarheid van die evangelie. Hy verstaan dit nie, maar hy sit klaar en lees dit. Is 'n soeker. Dis iemand wat nog net nie gevind het nie. Net iemand kort om hom te laat vind. So sit hy en hy lees. Soos 'n skaap is hy gelei om geslag te word. En soos 'n lam wat stil is, as hy geskeer word, het hy nie sy mond oopgemaak nie. En sy vernedering het daar nie reg aan hom geskied nie. Wie sal van sy nageslag kan vertel? Sy lewe op aarde word beëindig. Dis hierdie teks wat hierdie man sit en lees, wat vir Filippus die kans gee om met hom oor die boodskap van Christus te praat. Wie is hierdie lam? Wie is hierdie lam wat geslag is? Wat ingelei is sonder om sy woord oop te maak? Wat dit wat gekom het met nederigheid gevat het? Wat vooruitgeloop het? En dan kry Filippus die kans om hom te vertel van die boodskap van Jesus Christus. Dis Jesus Christus wat hierdie lam is. Christus wat vooruitgestap het. Wat vir ons kom wys het hoe leef mens rondom ander mense. Hoe leef jy in 'n verhouding met mense om jou? Christus wat kom wys het hoe liefde lyk. Wat getrou was, soveel so dat hy uiteindelik aan die kruis gesterf het. En wat die kruis beteken vir ons as gelowiges. Ons het vandag die kans om nagmaal saam te gebruik. Ons weer herinner word daaraan. Christus het vir julle gekom. Hy het vir julle gesterf. Hy het vir julle opgestaan. Sodat julle in die volheid van die blydskap van hierdie boodskap kan leef. 'n Evangelis luister. Jy kyk met 'n geel hoed na die geleenthede wat die Here elke dag vir jou skep. Om mense in kontak met Jesus Christus se goeie boodskap te bring. Filippus doen dit met entoesiasme. Jy kan sien, met iets van 'n dringendheid. As staan toe hy die waas sien, toe hardloop hy daarheen. Toe hardloop hy om langs hierdie water kom. Om twee dinge te doen. Om met hom oor die evangelie te praat en om koninkrykswerk te doen. Dit is gewoonlik as iemand die evangelie aanvaar het, is daar altyd iets van die koninkrykswerk daarna. Of hulle eet saam, of soos in hierdie geval word hierdie Ethiopiër gedoop. Dit is ook altyd iets wat kom. Koninkrykswerk is iets wat volg op wat die evangelis gedoen het, om die mense in kontak te bring met God se goeie boodskap. Wat in hierdie teks staan vir jou uit? Wat my opgeval het, is
dat God altyd die pad vir ons gereed maak om die evangelie uit te dra. Dat God ons stuur na mense wat eintlik soekers is. En dat ons eintlik 'n maklike boodskap het om oor te dra. As 'n mens The Gospel According to Starbucks lees van Leonard Sweet, dan sê hy, Christene het die perfekte boodskap, die perfekte produk, Jesus Christus se boodskap. Daar's niks beter as hierdie produk nie. Vertel hy hoe Starbucks, hy vergelyk dit met Starbucks en koffie. En hoe as jy daar instap, kry jy die ervaring van 'n masjien wat se stoom blaas en 'n masjienkie wat koffie grind en so gaan dit aan. Beleef iets van God se teenwoordigheid. Sê die kerk is eintlik so. Dit moet nie moeilik wees om hierdie boodskap oor te dra nie. Jy moet eintlik net mense die in kontak bring. En as jy dit self kan doen nie, net om mense te nooi. Na 'n plek soos hierdie in ons erediens waar die evangelie hopelik oorgedra word. Die boodskap van Jesus Christus. Sien, evangeliste werk op verskillende maniere. Ons almal het nie hierdie Damascus moment van Paulus waar hy ewe skielik tot geloof kom. Party moet soos die Emmausgangers loop. Party moet so 'n bietjie 'n pad stap. Partykeer kos dit 'n verhouding met mense om jou. Sodat jy uiteindelik en mense se vertroue kan wees. Sê al hierdie dinge gebeur altyd uit opregtheid. Nie uit voor bybedoelings nie. Uit opregtheid. Omdat God ons na mense toe stuur. R.W. Dale sê, alhoewel Christus gekom het om die evangelie te verkondig, het hy in die eerste plek gekom sodat daar 'n evangelie kon wees. Nou gebruik hy ons daarvoor. Soos wat hy vir Filippus gebruik het. So gebruik hy ons. Aan die einde van hierdie teks wat ons gelees het, nadat die Ethiopiër gedoop is, dan kom hy uit die water uit en dan is Filippus weg. En dan staan daar, en hierdie amptenaar het sy reis met blydskap voorgesit. Hy het sy reis met blydskap voorgesit. Die evangelie maak bly. Ek hoop regtig dat die evangelie jou bly maak. Dat jy uit hierdie boodskap van verlossing, Christus se verhaal is die evangelie. En dat jy regtig die verlossing beleef. Beleef dat hy elke dag vir jou genade het in oorvloed. En dat hy jou ook wil gebruik om, al is daar net so klein bietjie geel in jou hoed. Elkeen van ons het geel in ons hoed. Party se hoede is meer geel as ander. Elkeen van ons het geel. Evangeliste vra die vraag, hoe kan die Here my gebruik om die boodskap van een persoon na 'n volgende oor te dra, sodat hy ook sy lewe met blydskap kan voortsit. Mag die Here elkeen van ons ook gebruik. Daar's 'n klomp evangeliste in ons gemeente. Daar's 'n klomp mense wat geel in hulle hoede het. Ons almal het geel. Mag jy ook die Here vra om jou te wys waar hy jou kan gebruik, om 'n boodskapper van die goeie nuus te wees. Amen. Vandag is ons ook bevoorreg om die nagmaal saam te gebruik. Die nagmaal 'n teken van hierdie kernboodskap van Christus. Die kernwaarheid van die evangelie wat ons bly maak, al is dit 'n nagmaal wat eintlik ons herinner aan Christus se sterwe en sy opstanding. Dit is hoekom dit ons bly maak. Omdat Christus opgestaan het. Omdat dit praat van oorwinning. Omdat dit nie by die dood gebly het. Die nagmaal is deur Christus self ingestel, so weet ons. En die nagmaal het 5 betekenisse. In die eerste plek is die nagmaal 'n ete wat ons saam het as 'n gemeente om herinner te wees aan wat God vir ons gedoen het. Om na te dink oor hierdie boodskap, die blye boodskap, die evangelie boodskap van Jesus Christus.
In die tweede plek is dit 'n waarborg wat sê, maar julle wat hier is, julle het deel aan Christus se opstanding. Elkeen van julle het ook deel in hierdie boodskap. In die derde plek is dit 'n viering van die gemeenskap met die lewende Here met mekaar. Dis 'n fees waar ons sê, ons is 'n gemeente wat verbind is aan God, en God het homself verbind aan ons deur die Gees. Die Gees is hier. As ons saam eet, is dit in die vierde plek 'n ete wat ons laat dink aan die toekoms. Die profetiese gawe wat sê, maar ons moet ook leef met die toekomsvisie. Hoe wil God met ons 'n pad stap? God kom ook weer, Jesus Christus kom ook weer, en sien met verwagting daarna uit. Dis wil die nagmaal ons ook vra, en in die vyfde plek is dit 'n vreugdefees. 'n Fees wat elkeen van julle bly maak, omdat Christus dit vir jou gedoen het. En dat hierdie boodskap vir jou van toepassing is. En die Here jou nie gelos het nie. En dat ons as verloste vry mense kan leef. Dit is 'n boodskap wat jou moet bly maak. Meer as dit kan 'n mens nie doen nie. Mense is nooit self 'n evangelis of mense. Christus gebruik jou as 'n evangelis, maar jy kan nie, die boodskap is daar, dit wat Christus gebring het, is die boodskap. By dit kan ons niks meer sit. Ek hoop jy beleef die Here se teenwoordigheid. Bid ook daarvoor en vra ook dat die Here jou sal wys en dat die Here jou sal gebruik. En dat hy jou bewus sal maak van sy teenwoordigheid ook in jou lewe. Gemeente, kom ons staan en dan